Well, ek dink vir my is dit die verstaan dat daar ontsettend baie geleenthede is. En dat jy deur die taal wat jy beoefen op 'n daaglikse basis werklik wêrelde kan ontsluit. So ek dink dit is als oor geleenthede. Maar belangrik natuurlik dat hulle moet besef dat dit goed is wat hulle moet aangryp. As ek opstel plans en wil ek altyd weet wat is die skedule vir môre? En as my best is om iets te doen as dit môre toe wat doen ek? Well, as dit moet jy moet weet dat respect. Okay. Ons sien die library sien. As I be having training in skip. Dit is wel ek doen. Ek het dit nie vir op dit. Ek doen nou op COVID, dan op COVID. Ja. So ek my beste ding nou, ek gaan nou praat van Stanislavus en Mehmet van Mehmet acting in die wêreld. The thing was, the reality is, ons het 5 weke gegeet om die film te skiet, right? So, the director was under pressure. Now, hy doe in ons gewerk met die, so ek het, toek ek nie so dat, en hy sê to Terren, can I meet you for coffee? Can we talk about the scene? Can we talk about us kissing? You know what I mean? Can we, nee, het moet niet. Ek ken nie van haar nie, am I been attracted to her, yes. At the same time, we should have delivered. Ons dit, but hoeveel scenes is hulle eindelijk saam? As man, verstaan jy, en ons moet dat die twee baie verlief is. Verstaan jy dat vandag nog is moet het zo vertrouwd aan sy vrou? En die vrou was Jenny. Okay? Ja! So after 65 years, of min of meer 45 jaar, is hulle nog steeds vertrouwd. So ons twee het die difficulty gehad, jy weet, om dat verhouding te piek, so ek het daar getuis. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.